President, baie dankie. Kongres gou so 'n tydjie net saam met my wees, dat ons hierdie bedankings kan doen. Soos ek genoem het, ons het gepraat van die borge. Ons kan nie so kongres aanbied sonder al die borge nie. Dan wil ek van donderdag af gaan ek die bedankings so noem van die mense, gaan nou meer as een keer bedank, want hulle was elke dag betrokke. Ek wil graag begin met die klank. Sound, Star Sound van Bloemfontein. Baie dankie vir die klank wat julle gedoen het. Sonder klank kan ons nie so 'n kongres hou hierdie. Eddie, Albert en Johan, vir julle teenwoordigheid hier en die goed, die klank gisterand en vir die hele tyd was baie goed geweest. Die opening, Dominee Mariette Kloo, vir die gepaste woorde waarmee ons kongres begin het en die hele tema kan deurgetrek word van samehorigheid, saamstaan en omgee na mekaar toe. Die sprekers van donderdag, Kobus White en Johan Kotze, baie dankie vir julle optrede hier. Toyota Suid-Afrika se jongboer van die jaar, mevrou Annelie Lerm, vir die bywoning van gister en gisterand en die ondersteuning met die kompetisie. Dan die kandidate wat deelgeneem het aan die jongboer kompetisie, Herman, Hannes en Roscoe. Dat was werklik vir ons van Agri Noord-Kaap 'n bevoorreg om julle te ontmoet het en dat julle kan deel maak van ons organisasie. En baie sterkte ook vir Hannes met jou kompetisie vorentoe nasionaal. Dan woensdag, die funksie van gisterand, die lokaal, die spysenering en die kroeg, Carina van Niekerk en Crystal Chameleon, saam met Elvia Versluis, vir alle verrigtinge en goed wat hulle daar gedoen het. Ek dink die kroeg was seker maar die belangrikste tussen die lokaal en die spysenering. Maar baie dankie vir julle aandeel in die aand. Vir die regmaak van die saal en die tafels by die funksie en die dekor vir Lorette Pieterse van 8 Myl. Baie dankie, dit was baie mooi gelyk, die funksie sowel as die kongres hier lokaal hierso. De seremoniemeester, ek weet nie of mense moet bedank met sy gladde bekkie, maar Sander Potgieter, baie dankie vir jou optrede en die manier hoe dit ons vermaak het daar. Weer eens die klank, Star Sound van Bloemfontein, Eddie, Albert en Johan. Op 'n kol het die musiek so lekker geklink, ons het sommer voetjie geklop. Die reëlings rondom die funksie. In die NG Kerk is mos 'n reël, jy kan oor enigiets spreek, behalwe oor 'n uur. By Noord-Kaap is dit ook amper so, ons kan met enigiets help, maar ons mag nie met die funksie help nie. Maar daar was so 'n bietjie help van buite af, maar Marianne, ek wil graag vir jou hier uitlig vir die reëlings rondom die funksie van gisterand. Baie dankie vir al die tyd en moeite wat jy daar vir ons ingesit het. Dan vandag by die kongres, Dominee Estiaan Mens vir sy opening. Dan die sprekers van vandag, meneer Theo Foster, Jan Sarabi, Prof Mike Miller. Dan die twee skooliere, Benny, Stefan, baie dankie vir julle teenwoordigheid. Sterkte, mooi ry, veilig terugry en maak ons junior landbou sterk raak. Juffrou Jacqueline, dit is jou tweede kongres. Baie dankie dat jy die kinders gebring het hierso en sterkte vir jou met jou pad vorentoe. Die media, die verslagdoening van die kongres. Die regte storie moet uit en Nicole het dit ook mooi opgesom. Vandag was dit altyd die vrymoedigheid en die manier gehad dat julle kan korrespondeer en vir ons die regte storie van landbou versprei, vir al die Queen Noord-Kaap storie. Baie dankie vir julle teenwoordigheid hier. Aan Annelie Coleman van Farmers Weekly, Leonore Lou van Communique, LZ Belcher van OFM, Robin Schutte van OFM, Charnay Kemp, onafhanklike verslaggewer. Willem het genoem, ons weet nie hoe ver strek die onafhanklikheid by Charnay, maar onafhanklike verslaggewer. En Koos Topisani van Plaas Media. Baie dankie vir julle teenwoordigheid en die manier wat julle landbou se storie uitdra. Dan, die kongres kan ons reël en laat plaasvind net soos dit wil. Maar u as gaste, saam met die gades wat gister, vandag en gisteraand bygewoon het. Baie dankie vir al die moeite wat julle gedoen het om hiernatoe te kom. Gaan terug, ry veilig terug en wat julle gehoor het, verkondig dit. Dit is nie so sleg om deel te wees van georganiseerde landbou nie. En er is nou net weer vrae oor wat maak georganiseerde landbou. Ons het ook gehoor in die 2 dae wat verby is, dis nie wat maak georganiseerde landbou vir jou nie, maar wat kan ek saam met georganiseerde landbou doen vir die probleem. President, vir jou manier wat jy die kongres gelei het, baie dankie vir die bydrae wat jy gelewer het, jou presidentsrede en jou bydrae tot die kongres en tot die bestuur van Agri Noord-Kaap. Ons hoop ons kan jou ten volle ondersteun van my kant af as visie en die res van die dagbestuur. Baie dankie. vir alles wat jy gedoen het vir ons en sterkte vir jou pad vorentoe. Dan die personeel. Dankie is 'n klein woordjie, maar ons is regtig bevoorreg met 'n klein personeeltjie. Dis hoekom dankie so klein woordjie is, omdat ons werk in die Noord-Kaap so 'n klein personeeltjie het, ek sal dis moet sê wat die werk van 'n magte mense eintlik vermag. Huwelik vir Dirk, Mariaan weer eens in die kantoor, Janine, Jade en Ellen. Elkeen werklik bedank vir die manier hoe julle die boere ontvang, julle ons lede ontvang, die bestuur ontvang, vir alle ekstra tyd en moeite wat julle insit by ons. Jade is nou nog nie lank daar nie, maar as het ook al agtergekom, daar is nie 'n tyd gekoppel aan een van hierdie mense nie. As julle op hulle knoppie druk, dag, nag, naweke, Sondag, maak nie saak nie, hulle is altyd bereid om te help daar waar hulle kan. So ek wil werklik van my kant af, namens die hele organisasie, al sy lede, vir julle as personeel bedank. Julle is voorwaar staatmakers in die kantoor en ek dink as van die provinsies wat kan jaloers wees op die tipe werk wat julle verrig, die klein taakspannetjie wat ons het aan hierdie groot provinsie. So baie dankie vir dwars deur die jaar en die bydrae wat julle hier by die kongres gedoen het. Ek weet elkeen van julle het maar op 'n manier bygedra hierso. So baie dankie daarvoor. Voorsitter, dan gaan ek nou klaar. Ek het nou die bedankings, die borge het ek genoem. En van my kant af net weer eens dankie vir elkeen se teenwoordigheid hierso. Dankie Wian. Dan is ons nou aan die einde van die oop sessie van ons kongres. Ek vra dan net vir al ons afgevaardigdes om dan nog te bly sit, om dan nou ons huishoudelike sake te hanteer. Vir al ons besoekers, gaste, sprekers, van my kant af ook baie dankie vir julle bydrae, baie dankie vir die feit dat julle inkoop en julle as deel sien van ons organisasie. Ons hoop, hier is nie totsiens nie. Ja, dit is totsiens, dit is nie vaarwel nie. Ons sien julle weer by die volgende geleentheid. Baie dankie vir julle bydrae tot die sukses van die 2 dae.